Baie hartlik welkom ook aan ons online kykers by die geleentheid vanoggend. Ons is by mekaar om verder te dink oor wat die Here van ons vra in hierdie tyd, koninkrykstyd, hoe ons moet leef. En ons gaan vanoggend verder saam lees uit die Lukas Evangelie, uit Lukas hoofstuk 16. Al gaan ons die eerste 13 verse met mekaar saam lees. Lukas hoofstuk 16 vanaf vers 1 tot en met 13. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg om by mekaar te wees as u kinders. Dankie dat ons op hierdie manier kan vergader en kan weet u is in ons midde. En mag ons luister na u in hierdie oggend vir ons tot opbou wees. Maar mag ons onderlinge gemeenskap as broers en susters met mekaar, wat mekaar vandag ook hier sien en met mekaar kan kommunikeer, mag dit ook vir ons seën en vervulling inhou. Mag ons daardeur opgebou word en mag dit ons versterk, mag dit ons help om ook in die lewe in die week te gaan leef, soos wat U van ons vra. Seën ons en lei ons ook in Jesus se naam as ons sy woord nou lees. Amen. Vriende, Lukas 16, die eerste vers. Jesus het vir sy disippels ook gesê, met ander woorde, hy praat weer met die mense, hy praat met sy disippels. 'N ryk man het 'n bestuurder in diens gehad en dies by hom aangekla omdat hy sy geld verkoos het. Hy ontbied hom toe en sê vir hom, wat is dit wat ek van jou hoor? Gee verslag van jou bestuur van sake, want jy kan nie langer bestuurder wees nie. Die bestuurder dink toe by homself, wat moet ek nou doen? Want my werkgewer neem die bestuurderskap van my af weg. Dan sê hy, vir hande arbeid sien ek nie kans nie. As jy letterlik gaan kyk wat daar staan, daar staan nou, ek sien nie kans om te spit nie. Vir hande arbeid sien ek nie kans nie, en om te bedel skaam ek my. Met ander woorde, bekende Suid-Afrikaanse beeld, hy wou nie by die robot gaan staan met 'n bordjie wat sê, werkloos nie. Vers 4, maar wag, nou weet ek wat ek sal doen, sodat daar mense sal wees, wat my in hulle huise sal ontvang, as ek uit die bestuurderskap ontslaan is. Toe roep hy die skuldenaars van sy werkgewer een vir een en vra vir die eerste, hoeveel skuld jy my werkgewer? Hy antwoord, 100 vate olyfolie. Toe sê hy vir hom, vat jou skuldbewys, gaan sit en skryf gou 50. Daarna vra hy vir 'n ander, en jy, hoeveel skuld jy? Hy antwoord hom, 100 sakke koring. En hy sê vir hom, vat jou skuldbewys en skryf 80. En nou kom hierdie draai. Die werkgewer het die oneerlike bestuurder geprys vir die slim ding wat hy gedoen het. Ander vertaling sê, die eienaar het die oneerlike bestuurder toe geprys omdat hy verstandig opgetree het. Ons gaan aan, die mense van hierdie wêreld tree onder mekaar slimmer op as die mense van die lig. En ek sê vir julle, gebruik die oneerlike mammon en let op die kleinletter om vir julle vriende te maak, sodat wanneer die geld nie meer kan help nie, hulle julle in die ewige wonings sal ontvang. Wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar. En wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik.
As julle dan nie betroubaar is in die hantering van die oneerlike mammon nie, wie sal die ware rykdom aan julle toevertrou? As julle met 'n ander man se goed nie betroubaar is nie, wie sal dan iets aan julle gee om as julle eie te besit? Geen huisbediende kan vir twee baase tegelijk werk. Want is hulle of die een minder ag en die ander een hoor, of die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon dien nie. Nou wil ek hê julle moet sien, vers 13 is die mammon met 'n hoofletter geskryf. Belangrik om vir mekaar te sê, as ons hierdie 13 verse klaar gelees het, die eienaar het die oneerlike bestuurder toe geprys omdat hy verstandig opgetree het. Vriende, hoe leef ons 'n lewe van dankbaarheid? Ons het verlede Sondag nagmaal gevier, Donderdag by die huis vir bejaardes nagmaal gevier. En nou lees ons hierdie gedeelte volgens saam. Excuse. Wat het ons hier? Ons het hier 'n moderne weergawe van 'n dissiplinêre verhoor by die werk. 'N bestuurder is aangekla omdat hy oneerlik was. Hy moes verslag doen in die dissiplinêr aan sy eienaar, aan sy werkgewer, wat dit is wat hy gedoen het. En wanneer hy in hierdie situasie is, dan lees ons, hy het by homself gedink, nou wat maak ek? En dan praat hy met die mense wat, ek dink is reg, is ons sê, die debiteure. En hy sê vir die debiteure, jy weet, kom ons maak julle skuld bietjie minder, bietjie minder, bietjie minder. Hoekom? Want later is ek nie meer die bestuurder is nie, dan gaan die ou vir wie ek gesê het, jy skuld nou net 50, vir die ander een gesê het, jy skuld net 80, gaan die persoon my ontvang. Word dit my vriend? Interessant dat Lukas dit beskryf as die oneerlike mammon. Wat maak Jesus hier? Vers 8. Hy prys hierdie man se verstandigheid, nie die oneerlikheid nie. Hy prys die verstandigheid. As hierdie man het wys gehandel, hy was slim. Hoekom? Want een, hy het besef hoe ernstig is die situasie waarna hy is. Daarmee saam het hy in sy in sy situasie het hy bedink om met die opsies tot sy beskikking realisties en eerlik te werk te gaan. En die interessante is dat hy dit wat hy tot sy beskikking het gebruik om sy toekoms te beveilig. So Jesus kom en hy sê, ek wil hê julle moet leer om so verstandig te wees. In ander woorde, hoor baie mooi, hy sê nie die oneerlikheid nie. En as jy gaan kyk na die woord verstandig in die Grieks, in die oorspronklike taal, dan praat dit oor die regte lewensingesteldheid by Christene wat waaksaam hulle oog hou op die wederkoms van Christus. Kan jy onthou, daar is nog iemand, nie iemand nie, 'n paar iemande, wat in die Bybel beskryf word as verstandig. Hulle die meisies wat die olie gehad het,
wat uit die bruidegom getalm het om te kom, genoeg olie gehad. Ekskuus, die Bybel sê, hulle was verstandig. Hulle was gereed met die oog op die wederkoms. Hulle het voorsiening gemaak. So wat wil Jesus vandag by my en jou thuis bring as ons na hierdie gelykenis luister? Hy wil vir my en vir jou sê, en hy sê dit in hierdie gedeelte, hy sê die kinders van die wêreld, dit staan letterlik daar, die kinders van die wêreld, tree teenoor mekaar en onder mekaar op verstandiger as die mense van die lig. Selfs, en nou sê ons dit vir mekaar, selfs in hulle oneerlikheid baie keer, is mense besig om op 'n verstandige wyse vir hulle toekoms te sorg. Nou vra jy, hoe gaan ek en jy dit doen? Nou wil ek jou help met die liewe woordjie mammon. Want ek weet, die oomblik as ons oor mammon praat, dan onthou jy hulle vers 13. Jy kan nie God en mammon dien nie. Jy kan nie vir twee bose gelyk werk nie. As ek hierdie gedeelte lees, hoor ek, ek moet vriende maak met die oneerlike mammon, klein letter. Kom ons help mekaar gou en ons sê vir mekaar, mammon is 'n beskrywing vir besittings, skatte, gawes, rykdom. As jy hom dieper gaan vertaal, dan sê hy, dit gaan oor dit waarop jy jou vertroue stel. Kan julle al die vergelyking begin hoor? Waarop stel jy jou vertroue? Op God of op die oneerlike mammon? Hoekom word in vers 13 'n hoofletter? Want vir party mense word hulle besittings en hulle eiendom hulle God. Hulle prioriteite loop skeef. En dis wat in die Here ons wil kom waarsku en vir ons op hierdie stadium sê, wees daar op 'n dag dat mammon, dat besittings nie noodwendig slegte betekenis het. Maar let op die byvoeglike naamwoord wat sê oneerlike mammon. Want dit wat jy het, jou status, maak dat jy daarop vertrou, dat jy jou lewe daarop bou, dat dit jou wegtrek in jou vertroue van God. Hierdie goed begin met jou meeding in jou verhouding met God. Hulle kompeteer. Ander woorde, kom ons sê vir mekaar, en ek hoop ek sê dit in duidelike Afrikaans. Wanneer jy mammon nie meer gebruik nie, maar mammon dien, dan word mammon jou God. Daarom dat vers 13 dan sê, ons kan nie God en mammon dien nie. Die goed van die plek van God in my lewe vir wie ek eintlik moet dien. So as jy vir Lukas lees, dan hoor jy die manier hoe jy met besittings en geld en eiendom en rykdom omgaan is van sleutelbelang. Lukas sê in soveel woorde dat die ekonomie en geloof gaan hand aan hand. Ekonomie is 'n saak van geloof. Godsdienst en finansies lê onlosmaaklik in mekaar ingevleg. Gaan lees Lukas.
Hy praat telkens oor die verhouding ryk arm. Moderne Afrikaans, die haves and the have-nots. Die bevoorregtes en die minder bevoorregtes, die heersers en die onderdaniges, die belangrikes en die onbelangrikes. Daarom as Jesus op 'n stadium praat, dan sê hy die skare moet mededeelsaam wees. Die tollenaars moet die mense nie uitbuit nie. En die soldate moenie hulle mag misbruik om groter rykdom te begeer nie. So Jesus sê, my volgelinge, wees vrygewig, wees barmhartig, wees mededeelsaam. Waar staan die kerk vandag? God roep die kerk om noodlydendes, armes en verontregtes te versorg. Op 'n stadium met ons in die kerk nogal oor dit gepraat. Vir die kerk het op 'n stadium gegaan oor die 3 G's. Geld, geboue, getalle. En jammer, daar was nie die 4de G, God nie. Ons het donderdag aand ringsitting. Ringsittings was die geleentheid waar jy gespog het oor die 3 G's. God, die enigste gee, roep ons om armes te dien, hulle te aanvaar, hulle te help en hulle lief te hê. Jesus is 'n voorbeeld van besondere sorg vir noodlydende mense, wil hy ons help en sê, julle wat dit nie graag doen nie, julle wat dit nie uit julle eie doen nie, julle wat dit nie van self wil doen nie, kom ek maak julle los daarvan dat dit vir julle makliker is. Dat julle die goed wat julle so vasklou, dat julle dit vry maak. So God rig dit wat hy hier sê aan die adres van die kerk, aan bevoorregtes, om te sê, wees my navolgers, wees my instrumente, sodat hierdie proses van bevryding kan plaasvind. So hoe leef ek? Hoe leef ek verstandig met die oog op die koninkryk? Deur goed te doen, deur dienste te lewer, deur gawes en besittings, deur die mammon met die klein letter te gebruik om ander te versorg, deur in liefde tot die beskikking van ander te wees. Sê weer, die verstandigheid of vir Jesus hierdie bestuurder loof, is dat hy in die lig van die erns van die dreigende oordeel oor hom sy toekoms beveilig deur die middele tot sy beskikking, deur vriende te maak met mense wat hom sou ontvang in hulle huise. En nou weet ek hoe dink ons. So sies nou met een of ander speelietjie besig. Gaan nou nie een of ander vorm van valsheid in ons liefde en hulp en diens wees, sodat op 'n dag ek kan aan iemand se deur gaan klop en sê, onthou jy daai dag toe ek jou gehelp het? Dis nou payback time.
Dis nie die gesindheid wat hier beskryf word nie. Dis 'n onvoorwaardelik. Jesus beskryf dit op 'n stadium, hy sê dis om die vreugde te ervaar om hulle te help wat niks kan terugdoen nie. Wat jou nie daarvoor kan vergoed nie. So vriende, ons is verstandig as ons middele tot die beskikking stel van mense, ons gawe van lewe. Dat ons uiteindelik van mense ons vriende maak. Om vir mense te sorg beteken nie net jy gee vir hulle goed nie. Om mense in hulle nood te help beteken onder andere dat as ek invloed het, dat ek daardie invloed tot hulle beskikking sal stel en hulle sal help en sal gebruik. Jy word die stem van die stemloses. Jy praat. Jy tree op vir en namens hierdie mense. Wat is die realiteit van die lewe? Mammon hou nie vir altyd nie. Mammon het 'n manier om op te hou. Daar kom 'n dag wat besittings, rykdom, aardse skatte, gawes, prestasies en voorspoed beëindig word. Daarom is dit so jammer dat mense se lewensingesteldheid om hierdie goed draai. Nou ek het julle in die begin gesê, Jesus sê, hy vra 'n lewensingesteldheid van verstandigheid. Hy kom terug daarby, hy sê, hierdie goed wat julle so aan werk, hierdie goed wat julle siek maak, hierdie goed wat julle hartaanvalle gee, hierdie goed wat julle, wat maak dat julle mental health in duie stort, omdat jy nie koop nie. Daai goed verdwyn. En wat het jy dan oor? Daai keer net die vriende. Die mense wat al die pad daar was. So mag ek jou vandag vra om jouself te vra. Hoe wys leef ek? Hoe verstandig leef ek? Want dit, waarom ek dikwels my hele toekoms beplan en bou, dit waarvan ek dikwels my geluk verwag, dit waarin ek dikwels my tyd en my krag en my energie en my realiteit spandeer, is dit wat tussen my en my naaste kom staan. Is wat tussen my en my vriende kom staan. Is wat in families tussen familielede kom staan. Is wat in gesinne tussen ouers en kinders kom staan. Is wat in huwelike tussen mans en vrouens kom staan. En uiteindelik, dis dit wat tussen ons en God kom staan. En dan sê ek weer vir jou vers 13. Ek kan nie God en Mammon tegelijk dien. Dan julle wat Jesus hieroor gesê het. Moenie vir julle skatte op die aarde by mekaar maak waar mot en roes en diewe dit bedreig nie,
om maak vir julle skatte in die hemel bymekaar. Nou vermoed ek iewers dat hy ook iets gesê van jou skat is waar jou hart is, of jou hart is waar jou skat is, watter kant ook al op. So wat gaan ons maak? Gaan ons Suid-Afrika doen? Ek dink ons kan goed doen. Goed doen aan hulle wat ons nie kan vergoed nie. Deur die mammon met die klein m wat ons het, verstandig te gebruik in dade van liefde, om met liefde mense in ons lewe te verwelkom. Ons, Luipotsvlei gemeente, elkie van julle, ons as kerk het die geleentheid om in liefde en ontferming mense te dien met dit wat ons het. Kom, dis wat Jesus gedoen het. Hou Filippense, hy het homself gegee tot die dood. Ja, die dood aan die kruis. As ons dit doen, as ons verlang om so te lewe, dan kyk Jesus na ons en hy sê, julle is verstandig. Kom, ek geef jou tyd om so 'n bietjie te dink. En as ek oor hierdie gedeelte dink, dan heeltemal buite konteks kom die woorde van 'n lied net in my gedagtes op wat sê, wie regeer, wie is in beheer? En hier kom vra dit vir ons elkeen vandag. En ons is dikwels ontevrede, dikwels onvergenoegd met dit wat ons het. Ons wil so graag meer hê. Ons wil so graag beter hê. Ons wil so graag die beste hê. En in ons najaag daarvan, mis ons wat ons het. Tel ons nie ons seëninge een vir een nie. Is ons nie meer verbaas oor hoe dat God ons seën nie? Dis vanselfsprekend, want dit moet so wees. Ek moet hierdie lewensstyl, ek moet hierdie lewenskwaliteit en gehalte, hierdie vlak van lewe moet ek leef. Ek is daarop geregtig. Ek het daarvoor gewerk. En Here, hier verstaan dit alles.
En ons het dit vir mekaar gesê, u gun dit ook vir ons. Maar u sê vir ons, gaan verstandig daarmee om. Maak dit wat jy het diensbaar. Maak dit wat jy het bruikbaar in die koninkryk. Pas op nie dat die mammon waarmee ek jou seën, my nie in jou lewe uitkanselleer en die God van jou lewe word nie. Help ons, Here, want ons land in hierdie moeilike situasies. Ons by onsself ook moet dink, wat nou? Help ons dan om die erns van die situasie te besef. Help ons om te besef dat meer nie noodwendige oplossing gaan wees. Help ons om met dit wat ons dan het, uiteindelik ook 'n beter toekoms uit te werk. Natuurlik met die hulp. Want jy sê, as jy van ons wysheid kort kom, dan moet ons dit van hier bid. So Here, help ons om soos die verstandige meisies te leef. Om ekstra olie in die kam te hê as die bruidegom kom. Amen. Vriende, net die volgende oor ons koninkryksnuus. Ek herinner volgende sonoggend 7:30 die bestuursraad. Ons het net 'n halfjaar evaluering wat ons moet doen, dis ook na die ringsitting. Die volgende sonoggend die 15de 7:30 ons bestuursraadsvergadering. Ek herinner maar aan die selfoon, as jy met my wil praat, 083-654-0806, boodskap, WhatsApp, telefoonoproep, soos wat dit moontlik is. Kontak my gerus. Daarmee groet ons die aanlyn kykers, tot 'n volgende keer. Mooi dag, mooi bly, tot ziens.